Is 'n Nederlandse, Hollandse 'n stylhuis. En die meeste van Simon van der Stel, hulle het daai styl hier gebring. Is groot huise met 'n lang gang met daai voorste ding, soos onze pastorie, die NG Kerk amper, maar aan daar, ja, en daar is daar nog een voor die pastorie. Ek meen voor die landdroskantoor. Ons het, en dan, ja, dit is die Cape Dutch, en dit is nou ingebring deur die Hollanders. En die meeste van hulle is in, mense het baie gespog as hulle daai het. En baie het, as hulle daai maak, dan maak hulle daai gewe wat so lyk. En dit is 'n Cape Dutch. Maar die Karoo huis is 'n platdakhuis en ek het in so 'n huis groot geword. Hier, wat hierdie, dis is nou ry. Hier, agter die dam. Daar het ek groot geword en dit was 'n platdakhuis. Dit word ons uitgesit. In 1956 is dit mos die groepsgebiede wet. Ons het nie geld gekry by die regering nie. Ons huis wat my pa gebou het. Hulle het mos nou maar baie, soos die Bildse huise. Ons het net 'n groter gehad. En ons is uitgesit en toe vat die boere die huis net so, toe maak hulle vir hulle staandak en toe sit hulle vir hulle. Toe draai hulle die huis. Ons het 'n stoep gehad op die huis en die ouma wat langs aan ons gebly het, sy huis is sommer gesloop en hulle het daai erf ook vir daai wit mense gegee. So die Karoo platdakhuis is ook baie net hier by ons kant. En as jy van Wyksvlei julle toe gaan, dan kry julle daai huis wat met die klei, met die klei en die, hoe sê mens, van die koring in die nie riete nie, die kaf gebou is. En hulle sê daai huis is ook warm in die winter en koel in die somer.